Goeiemôre op hierdie Woensdag 11 Maart, Dirk aan hierdie kant. Jy moet jou vyande lief hê en bid vir die wat jou vervolg. Dis Lukas 6 vers 27, seker die moeilikste opdrag in die Bybel. Die wêreld is nie altyd 'n mooi plek om in te wees nie. Met CNN en sosiale media wat die wêreld in al sy smartlikheid hier na ons sitkamer en binnekamer toe bring, kan ons nie anders as om bewoe te raak oor alles wat op God se aarde gebeur nie. Ons sien hoe die wreedheid van die mens nuwe afmetings aanneem, soos wat mense mekaar daagliks op die allerwreedste wyse vernietig. Dis in tye soos hierdie dat vergifnis byna 'n saak van onmoontlikheid is. Beelde uit talle oorloggetuisterde gebiede van onbeskryflike pyn en lyding laat ons sprakeloos. Daar gaan nie 'n dag verby dat ons nie bewus is van die skade wat oorlog en misdaad in ons midde verrig nie. Wanneer ons die wreedheid teenoor hierdie weerloses aanskou, voel ons soos baie ander wat sê, ek gaan nie haastig wees om te vergewe nie. Om sulke verfoeilike dade te vergewe, skyn blykans onmoontlik te wees. Tog beveel God ons om dit te doen. So wat beteken vergifnis dan? Dis 'n besluit, dis 'n keuse, om iemand se oortredings nie teen hom of haar te hou nie. Dis 'n opdrag van God. Maar Here, U weet nie hoe erg dit vir my is nie, protesteer ons. God weet juis hoe erg dit is. Hy het sy seun wat elke oortreding van die mensdom op hom geneem het, sien sterf van 'n kruis. Sy seun wat self gesê het, jy moet jou vyande lief hê en bid vir die wat jou vervolg. Hoekom is dit dan so belangrik vir God dat ons moet vergewe wanneer alles binne in ons daarteen in opstand kom? Wel, om te vergewe is 'n onselfsugtige daad. Om te weier om te vergewe, gee die persoon of die groep wat jou te nagekom het 'n houvas op jou, omdat dit jou met haat en woede vul. En so word jy 'n dubbele slagoffer. Vergewe vrylik, sodat jy vry kan wees. Here, leer ons om in 'n ongenadigde wêreld waar die wet van 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand geld, die voorbeeld van U seun te wees wat ter wille van ons oortredings gesterf het. Amen.